vir julle wys wat is snoei. Wat is snoei van 'n druiwestok. Nou ek het vanoggend gevindig met ek en Eliana en Johannes dat ons na die wingerd ingery het en ons 'n stok gaan soek en ons vir julle kan wys hoe te snoei. Nou snoei is eintlik in die winter. So ons is nou 'n klein bietjie laer, maar ons kan nog steeds vir julle wys wat is snoei en hoekom ons snoei, né? Nou soek ek vir iemand wat my kan help. Kan jy vir my help? Okay, jy sal nie help. Start vir daar so asseblief. Start vir daar. Hou jy daai punt vas daarso. Nog 'n maatjie. Lekker groot sterk maatjie. Dadelik, maar nie die. Kom hou jy daar van my vas. Julle is oor die pale en die drade, julle twee. Okay. Staan so. Dan wys ek gou vir julle. Nou, weet julle wat? Toe ek die Bybel gaan lees, Johannes 15 nou die aand, daar het aan Eliana gevra ek vir hulle kom wys. Toe sien ek, maar baie van die werk wat ons in die wingerd doen, dit staan in die Bybel. Die Bybel staan wat ons moet doen en hoe ons die wingerd moet doen. Toe sien ek, nee, wag. Nou sien ek waarvan kom hierdie goeders wat ons in die wingerd doen. En ek gaan net vir julle wys hoekom ons dit doen. En julle sal nou sien, die van julle wat nou nog nie dit gesien het nie, kyk daar hang die trossietjies, né? Daai trossietjies is besig om te blom, maar die trossietjies gaan lekker druiwe raak, lekker groot trosse wat ons die korrels van kan afpluk, een vir een en al die korrels lekker in ons mond kan druk om te eet. Nou dis nou nog nie sulke tyd nie, né? Nou as ons die wingerd snoei, so wat die Bybel sê van snoei die wingerde, né? Dan vat ons al hierdie lote wat hier so is. Dit word so lote. So as ons klaar gesnoei is, dan is hierdie stok omtrent kaal. So. Tot die einde. Nou, hoekom doen ons dit? Hoekom snoei ons? Weet julle hoekom snoei ons? Dit is om meer druiwe te kry, meer vrugte te kry. Volgende jaar, oral waar ons hierdie ding so kort gesny het, Johannes, oral waar ons so kort gesny het, né? Daar kom weer loetjies uit. Dan gaan hy weer groei hierso en groei hierso. Dis soos wat die Bybel ook gesê, ons sny 'n wingerdstok, ons sny die lote sodat hy meer vrugte kan dra. En dis dieselfde met ons lewens ook, né? Ons word gesnoei dat ons meer vrugte kan dra en goeie vrugte. Ek gaan vir julle nou 'n bietjie meer verduidelik nog. Alright, so as julle in die winter verbyry by 'n plaas wat druiwe het, net as julle sien die stokke lyk almal so. Ons het al daai het ons kort gesny. So daar gaan nou as dit begin lente raak soos nou, dan begin daar oral daar by die oogies kom nuwe loetjies uit, nuwe lewe. Nee, nuwe lewe. Daar oral kom hulle uit. Nou as dit nou September, Oktober raak soos waar ons nou is, dan kry ons nou 'n geval waar die stok nou so begin lyk, nee. Dan lyk hy nou so. Kyk daar hang die trossies, daar hang die trossies, daar hang die trossies. Nou weet julle wat, toe ek nou aan die Johannes 15 lees, toe sien ek, ons het 'n ding wat ons doen in die wingerd. Ons noem dit seier. Ons seier die wingerd. Al die lote wat nie druiwe aan het nie, wat nie vrugte aan het nie, haal ons af. Ons gooi dit weg. En toe ek nou die aand lees Johannes 15, toe sien ek maar daar staan dit. Die lote wat nie vrug dra nie, word afgehaal. Toe sien ek, die Bybel skryf ook daarvan van hoe ons dit doen. Nou wat ons dan doen is, as ons klaar gesnoei, al die loetjies, hy het die druiwe aan nie, haal ons hom af. Doe maar wat. Al die lote wat die druiwe aan het nie, los maar die slakkies. Die slakkies is redelijk interessant hier so. Kan jy so af en toe iets in Engels praat, dat het verstaan praat het? Okay, so we were pruning the grapes, né? You understand now a little bit. We were pruning the grapes in the winter time, and now when we get to summer, then the lote, the shoots begin to grow. Okay, and then we start to seier. We take off all the lote without grapes, or where there are too many lote, we take them off. En nou, dit kom afbreek. Daai hom go af, daai netjie.
Bevrijd ons. Waar is hy? Alright. Nou het ons klaar geseier en nou is daar min lote oor, né? Ek gaan net vir julle sê hoekom ons dit doen. Nou is daar so min lote oor. Nou as die lote nou nog weer groei, dit is nou hier by Desember, Januarie maand, dan gaan ons 'n ander ding doen. Dit moet nou mooi kyk. Hou gou vas, hou nog vas. Julle twee pale moet nog vashou, né? Julle twee pale moet vashou. Wat ons dan begin doen, what we do then in December or January, we break off the leaves. Ons doen dit, ons breek blare, né? Orals waar ek gaan daarso, sien jy daai trosie daarso? Breek ons die blare af rondom hom. Daar is hy. Daar is hy. Net so, net so, net so. Hier so nie. Ons klein trosiekie. We break off the leaves, né? Ja. Okay. So then we break off the leaves, and the reason why we do that is so that we can see the fruit. Okay, so we can see where the grapes are. So now if we come in the vineyard and we spray the poison and everything onto the grapes. And when you walk in the vineyard, as mens in die vineyard daar loop, dan sien die mens duidelik, daar hang die druiwe. Kom ek kyk gou, waar is nog lote? You take these, as ons die blare breek hierso, né? Sien julle, as ons nou kom in die vineyard, ons breek die blare, dan lê hulle so op die drade. Dis 'n mens inkom, dan kan jy dadelik sien die stokkies se vrugte. Okay. Nou al hierdie goed is baie dankie, né? Ek kan nou gaan sit. Nou al hierdie dinge, nou wil julle gaan mooi luister. Dis die belangrikste deel van die storie. Al hierdie dinge doen ons om meer vrugte te kry, meer druiwe te kry en om groter druiwe te kry en mooier druiwe te kry. Luister julle. Nou in ons lewens is dit dieselfde storie. In ons lewens sê die Bybel word ons gesnoei. Ons word gesnoei sodat ons meer vrugte kan dra en ons word geseier, al die lote, al die dinge van ons wat nie druiwe, wat nie vrugte het nie, nie goeie vrugte het nie, word afgehaal. En dan dit is ook om beter druiwe te kry, want as daar minder lote is, dan groei die trossies baie mooier en die trossies word groter. En daarna word ons blare gebreek, né? Sodat ons vrugte gesien kan word. Dit is baie belangrik. So ons moet dit onthou. Alles wat ons doen in die wingerdstop is presies soos met ons lewens wat ons ook lei, né? Alles word gedoen sodat ons vrugte meer kan wees, die vrugte kan beter wees, groter en sterker. Maar dis omtrent my storie, daar is veel meer wat ek kan sê. As jy enige vragies het, kan jy vir my vra. Maar die belangrike ding wat ons moet weet is dat ons doen dit alles sodat ons meer druiwe kan kry, meer vrugte kan kry en sodat ons vrugte groter en beter kan wees en sodat alle mense ons vrugte kan sien. Dit is baie belangrik. Kyk. Ja, nou is nie net aan skop nou so. Nou gaan ons gou na die geestelike kant van dit kyk, né? Hierdie is nou die loot, né? Dis reg. Ons kan ook nou die loot noem, né? Wie dink julle is die loot? Wie dink julle is die wingerdstok? Die wingerd, wie dink julle? Jesus, ja. En wat wie dink julle is hierdie? Al hierdie takkies wat langs aan uitkom. Wie dink julle is dit? Blare! Nee, dis ons. Dis ek en jy. Nee? Sien julle? Nee? En hierdie, wat dink julle is dit? Lyk vir my soos 'n spinnekop, maar nou ja. Kyk, wat is hierdie dat julle? Druiwedrof. Druiwe, en druiwe is vrugte. So hierdie, nee, is vrugte. Dis die vrugte wat ons dra, soos 'n vrug van die Gees. Ons het mos al dit gedoen, nee? Maar kyk, so kom ons kyk gou weer. Wat is hierdie? Wie is hierdie? Jesus. Hierdie is Jesus en hierdie is? En hierdie is? Dit is vrugte, nee? So dit is nou soos ook gesê, nee? Al die stukkies wat nie vrugte dra nie, nee? Haal hulle af. Want dan gaan die wat vrugte dra dan meer voeding, nee? Want al die korsies is hier in hierdie pypie en in hierdie stokkie in, nee?
So daai kossies kan dan meer beter gebruik word vir die vruggies vir die looitjies wat vruggies het, nê? Nee. Sien julle? Het julle dit? Wie het dit? Ek het dit. Het julle dit? Ja. Nou ja, nou is jy arm lang, nê? Ja. Okay, kan jy Eldered, jy iets om te sê op hierdie ene? Wat meer op jou kinders? Ja, julle moet onthou wat baie belangrik is. Ons kan nie lewe sonder Jesus hê. Jesus is alles. Hy is ons alles. As ons nie die Jesus in ons lewe het ons niks. Die Jesus is die wynstok en ons is die rankie. Wie van julle ken die lied doen? Hy is die ene wat ek lief het in die môre. Ken julle dit? Ja. Kan jy nou vir my leer? Ek ken hom nie. Gaan ons hom gou sing? Ja. Weet jy wat sing? Sing nie hoor? Sê ons gaan gou sing. Okay, kom ons begin. Hy is die ene wat ek lief het in die môre. Hy is die ene wat ek lief het in die aand. Hy is die ene in die hawe skeme. Hy is die ene in die middernag. Hy is die wynstok, ek is die rankie. Hy is die bottebakker, ek is die klei.